Gebed vir Bedsewer Superheroes, week 16. Ek is as 'n trotse mama by 'n prysuitdeling waar al haar eie persoonlike kinders die pryse wegdra. Dis hoe ek voel oor julle. Julle elkeen share met my julle klein oorwinnings, julle vat of embrace werklik julle eienaas, julle kruise, julle sorge, dan surrender julle dit voor God en dan gee God vir julle blomme vir daardie hartseer. Net soos die pragtige belofte in Jesaja 61 vers 4. Beauty for ashes. Ashes is ons hartseer en ons slegte oomblikke. Ek is trots op jou. Hou so aan. Daar is hierdie storie van Horatio Spafford. Hy was 'n baie suksesvolle prokureur gewees in Chicago in die 1800s. Hy het 'n vrou en 5 kinders gehad en was baie welvarend. Maar die vyand het kom steel by hom. Sy lieflingskind het siek geraak en na ure se tyd langs die siekbed in geloof en gebed. Hy was immers 'n man van God, het die kind gesterf. Om hulle rouproses makliker te maak, het hy en sy vrou besluit om die familie vir 'n vakansie te vat na Europa. Hulle sou per skip reis. Op pad na die hawe toe om op die skip te klim, het 'n baie groot vuur uitgebreek in Chicago. Horatio moes 'n vinnige besluit gemaak het. Gaan hy met vakansie en hoop vir die beste, of gaan hy sy belange probeer bestuur? Want die grootste gedeelte van sy portefeulje en rykdom was in eiendomme, wat op daardie stadium besig was om af te brand. Hy het besluit om sy vrou en sy kinders te stuur op die boot. Hy sou nadat hy die ergste damage control gedoen het, by hulle aansluit op hulle vakansie in Europa. Na die groot vuur geblus is, het Horatio besef hy is heeltemal bankrot. Al sy welvaart het na as toe verander. Net op daardie stadium ontvang hy 'n telegram wat sê, die skip het gesink. Sy vrou en kinders is oorlede. Horatio het op daardie stadium niks anders behalwe vir God gehad in sy lewe nie. Op daardie stadium het hy 'n liedjie begin skryf. Die liedjie is vandag nog wêreldbekend. Mag ons ook so leer om deur die grootste eindans in ons lewens, deur ons grootste tragedies vir die wêreld geboorte te skenk aan 'n groot kreatiewe meesterstuk. Net soos Audrey, ons mees onlangste gas, sy direk nadat sy uitgeboek het uit Bedsewer, haar blog begin met die mooiste getuienis van hoe God haar bevry het van alkoholisme. Ek is trots op jou, Audrey. Ek weet jou storie gaan ook nog oor en oor vertel word. Net soos Horatio Spafford se storie met It Is Well With My Soul. Ooglied 1 vers 14. My beminde is my tros en haar blomme in die wingerde van Engedi. Die is een van my gunsteling beloftes. Henna blomme in die Bybel is 'n simboliese woordjie vir rescue, vir God wat ons sal kom red van die moeilikste situasies. Engedi is die mooiste gedeelte in die hele Israel. Dit is in die middel van die woestyn, 'n oasis. Dawid het daarin gevlug terwyl hy vir Saul gevlug het. Engedi het watervalle, groen palmbome, bokkies en hasies, waterpoele waarin jy lekker kan swem, blomme in die middel van die woestyn. In vandag se tyd kan ek amper sê dat dit is iets so idyllies soos Mauritius of Kroasie. En ek het in die week 'n manifestering gehad van die Hooglied 1 vers 14 belofte. Ek het ook deur 'n trauma gewerk die afgelope 2 weke. Nog 'n gebreekte verhouding. En 'n vriendin van my het voorgestel, kom ons gaan na Zell's Spa toe in Cullinan. Dis was dit 'n manifestering. 'N woord het vlees geword van hierdie belofte. Mag jy ook, liefste mede-prinsesie, 'n Zell's Spa dag hê om daardie pleisters op te plak op jou emosionele eienaas. Mag God vir jou ook 'n Engedi oomblik gee. Op dieselfde dag, na die spa uitstap, het ons vinnig gou gaan inkopies doen. Toe koop ons 'n paai en dit was en is een van my gunsteling paaie wat ek nog ooit geproe het.
kaas en jalapenos, my twee gunsteling bestanddele in een. Mag jy ook so, liefste mede prinsesie, net soos wat ek die paai geëet het, ook so taste and see that the Lord is good. Mag jy ook sien dat hy is ook 'n samestelling van al ons gunsteling alles in een. Dat net hy kan ons diepste begeertes en verlange vervul. En wat meer is, hy wil dit doen. Mag jy geseend wees met 'n oorvloed van kaas en jalapeno paai oomblikke die week. 1 Korintiërs 2 vers 16 But we have the mind of Christ. Ek bid werklik, ernstig hierdie week vir julle, dat God jou brein, your mind, sal kom vernuwe en verander volgens hierdie pragtige belofte. Het jy dit geweet dat dit staan in die Bybel, dat ons het the mind of Christ? Let ook op dat hierdie is nie 'n toekomstige belofte nie, dit is 'n nou belofte. Dit is nie eendag op 'n reendag belofte nie. Ek spreek dit uit en verklaar dit oor jou lewe en oor die mense rondom jou. Ja, that you have the mind of Christ. There comes a time when you have to stop crossing oceans for people who wouldn't even jump puddles for you. Hierdie is een van my gunsteling quotes. Mag God ook vir jou bevryding gee om nie meer onnodige energie te mors op mense wat hy nie bestem het vir jou op jou journey nie. Vader, bid ek ook vir jou vir die wit klippie ondervinding. In Openbaring 2 vers 17 vertel Jesus dat hy sal vir ons die wit klippie gee. In die antieke tye, in die Bybelse tye, wanneer jy gedagvaar word vir 'n kriminele saak, is die uitspraak gegee in terme van 'n klippie. Indien jy skuldig was, het jy 'n swart klippie gekry. Dan moes jy tronk toe gaan. Indien jy onskuldig bevind is, het jy 'n wit klippie gekry. Dis wat dit beteken vir ons om ons battles vir die Here te gee. Om te sê, ons staan terug, laat God ons battles vir ons fight. Volgens Eksodus 14 vers 14. Ek was maande terug in so 'n situasie. Ek dink dit was Desember maand waar iemand my te na gekom het. Ek het die battle vir die Here gegee en aangehou om net voluit vir God te lewe. Verlede week, amper 5 maande later, het die persoon my uitgenooi vir 'n koffie. En tydens die gesprek, sonder dat ek enigsins van hom iets gesê het oor hoe ek voel oor die situasie, hoe seer hy my gemaak het, het God met hom bemoeienis gemaak en hy het my vergifnis met trane gesmeek. Ek bid dit ook vir jou, liefste mede prinsesie, dat God ook vir jou daardie wit klippie sal gee, dat jy ook soos jou vrede sal vind vir elkeen wat jou te nagekom het. En hierdie liedjie van Joe Black, die link is hieronder, is werklik my gebed vir julle elkeen vir hierdie week. Mag jy 'n geseënde, vredevolle week hê.